Indien daar wonderwerke plaasvind, wat maak jy jou eie? Is dit vir jou so oorweldigend, dat jy dit nie jou eie maak nie? En loop jy daar weg en dink, ag, die Here gaan dit nie vir my doen nie? Die oomblik wat jy daai gedagte het, dan het jy daai profesie, daai opening wat die Here vir jou gegee het, het jy daar toegesluit. Ek gaan vir jou vandag 'n getuienis gee, wat ons in die Bybel lees, in Markus 6. En ek wil jou uitdaag, gaan lees dit. Markus 6 gebeur daar iets baie interessants. En jy weet, die boeke van Markus was eerste geskryf. Dit is die eerste evangelie wat geskryf is. Daarna is Matteus en Lukas geskryf, en jare later is eers die boek van Johannes geskryf. Maar Markus is vir ons as heiden geskryf. Ons wat nie noodwendig die Jood is nie. Ons wat nie noodwendig in die Joodse kultuur groot geword het nie, sal die boek van Markus die maklikste verstaan. So as jy voel maar, ek sukkel om die Bybel te lees, gaan en lees eers die boek van Markus. Maar stukkie vir stukkie, wonderwerk vir wonderwerk, moet jy die hele Markus met een slag probeer deurlees nie. Lees hom klein stukkie op 'n slag en maak jouself deel van die storie en so maak jy die Bybel vir jou 'n werklikheid. Maar kom ons kom terug na die gedagte toe van wonderwerke. In Markus 6 is Jesus op die berg en hier's 'n klomp mense by hom. En hy vertel vir hulle gelykenisse. En die disipels sê, Here, stuur hulle weg, hulle moet gaan kos kry. En Jesus sê vir hulle, nee, julle gee vir hulle kos. En hulle sê, maar ons het nie. En daar's 'n seentjie en hy het 5 broodjies en 2 vissies. En die Here sê, bring dit vir my. En hy vermeerder die broodjies. Hy vermeerder die vissies. Maar interessant, nie in sy hand nie. Eers toe die disippels hulle hande uitsteek, is die broodjies in hulle hand gesit. En in hulle hande, in die disippels hande, het die vermeerdering plaasgevind. Hulle het na Jesus toe gedraai, ontvang en dit uitgedeel. Vir hulle was dit, wow, kyk wat gebeur deur my hande, kyk wat gebeur hierso. En dit was vir hulle 'n wow gewees. En aan die einde tel hulle die 12 mandjies op en Jesus sê vir die disippels, gaan oor na die ander kant toe, klim in die skuit, gaan oor na die ander kant toe. Ek kry julle aan daai kant. En hy het hierdie mense weggestuur en Jesus het die aand op die berg gaan bid. En daardie aand sien Jesus van die berg af, die disippels trek swaar, want daar's 'n storm. Hulle trek swaar. En die disippels is in vrees en hulle probeer die water uit die skuitjie uithaal. En Jesus kom dan hulle toe aangeloop en hy wou verby hulle gaan. En hulle roep uit en hulle is vreesbevange. En Jesus sê, moenie vrees nie. En hy klim by hulle in die skuitjie. Dit is wat ons lees in Markus 6 vers 51 en vers 52. En Jesus het by hulle, die disippels, in die skuit geklim. En die wind het gaan lê. En hulle was by hulle self uitermate verbaas en verwonderd. Want hulle het by die wonder van die brode nie verstandig geword nie, omdat hulle hart verhard was. Want hulle het by die wonder van die brode nie verstandig geword nie, omdat hulle hart verhard was. Wat 'n harde stelling. Hulle harte was verhard, want toe hulle die wonderwerk sien, het hulle nie besef wat die Here hulle probeer leer het nie. Hulle het nie dit wat God vir hulle gesê het, hulle eie gemaak nie. Hulle het nie verstaan, as die Here iets sê, sal dit gebeur nie. Hulle harte was verhard, want hulle het vir daardie oomblik gewauw toe die broode verbeerder was. Maar hulle het dit nooit hulle eie gemaak nie. En so dikwels, wanneer die Here vir ons 'n woord gee, is ons hart so verhard deur die omstandighede, dat ons nie in die volgende wonderwerk kan instap nie. Ons begin weer stry en dit voel vir ons of ons omstandighede vir ons te veel word, of die omstandighede ons laat verdrink en dit voel ons gaan sink en ons is bang vir alles wat rondom ons is, net soos die disippels. Ons is vreesbevange, maak nie saak wie wat vir ons sê nie, maak nie saak wat ons sien nie, want ons kan nie behoorlik onderskei nie.
Die disippels kon nie behoorlik sien as Jesus nie. Hulle was in vrees vasgevang. En so dikwels sien ons 'n wonderwerk, ons beleef die gees van God, ons beleef die nabyheid van God. Maar ons harte is so verhard deur die wêreldse omstandighede, dat as ons in die volgende omstandighede instap, ons nie die profesie van die vorige een kan vat en dit nou vir ons maak en sê, maar dis wat God gesê het en daarom sal dit gebeur nie. Ons het nodig om te sê, Vader, laat jou heerlikheid en jou woord vir ons 'n werklikheid word. Ons het nodig om te sê, Vader, kom in ons hart, want ons het nodig om die Here te aanbid met ons hart, ons gees en ons hele verstand. Maar die gedagtegang in ons hart is dit moontlik? Is dit vir my? Sal God dit vir my doen? As jy daai gedagtes het, is jou hart verhard en kan die profesie van God se woord, die profesie wat God se raadsbesluit is, volgens Amos 3 vers 8, Amos 3 vers 7 en 8, volgens daai woord is dit God se raadsbesluit, daarom laat hy jou die belewenis hê van 'n wonderwerk, sodat jou hart kan sag word, hy die harde hart kan uithaal en hy iets in jou hart kan plaas. Maar ons twyfel of dit vir ons is. Ons twyfel of dit nog vir ons kan gebeur. Dan maak ons onsself toe. En ons sê, dis nie vir my nie. En as ons dan in die volgende storm is, dan stap ons in vrees in. En die Here sê, maar ek is hier. Ek het vir jou gesê, dis wat gaan gebeur. Maar ons hart is verhard, want ons glo nie, dis vir ons nie. Ons hart is verhard, want ons beleef dit nie vir onsself nie. Ons hart is verhard, want ons neem nie God se raadsbesluit as ons eie nie. Geliefde, wanneer laas het jy 'n wonderwerk van God gesien? Wanneer laas het jy besef 'n wonderwerk van God is naby jou? Besef jy dat elke asemteug is 'n wonderwerk van God? Hoeveel mense sukkel om asem te kry? En hulle snak na asem en hulle moet op suurstof wees. Hoeveel mense is daar wat bedlegend is? Maar hulle kan asemhaal. En as hulle net begin sê, Here, dankie vir die asemteug, sal hulle die heerlikheid van God by hulle hê. Ek na getuienis geluister van 'n seentjie van 4. Gaan nie die hele getuienis deel nie. Maar na sy operasie is sy uit die kamer uit. Uit die operasiesaal uit. En sy mamma kom na hom toe en sy wil hom optel terwyl hy in ICU lê. Dis hom optel te besef sy dis net bloed en hulle moet hom terugvat want hulle het 'n aar raak gesny. En hy kom weer onder narkose en hy kom uit en daai aand lê die mamma by die kind in slaap in die hospitaal. En sy word wakker van hierdie helder lig in die kamer, wat sy sien uitbeweeg. En sy gaan na haar kind en sy sê, is jy okay, is jy okay? En hy het hierdie groot glimlag op sy gesig. Hy sê, ja mama, ek is okay, en hy raak weer in die slaap. 'N paar dae later vra sy vir hom, en daardie lig, het jy dit ook gesien? Hy sê, mama, dit was Jesus. Jesus het hier by my op die bed gesit. En hy het vir my gesê, okay, jy sal okay wees, jy gaan oorleef. En die kind is heeltemal gesond. Hoekom? Want die kind het 'n volmaakte, sagte hart. En daarom sien hulle God, daarom beleef hulle God. En daarom is dit vir hulle maklik om in wonderwerke in te stap. Hoorder, ek wil vandag vir jou vra, is jy bereid om vir die Here te vra, Here, haal hierdie harde hart uit my uit, sodat ek kan verstaan wat gebeur. Laat elke wonderwerk vir my 'n realiteit sal word. Laat ek nie soos die disippels 'n verharde hart hê en nie verstaan nie. Lukas 24 vers 45. Toe Jesus opstaan, toe sê hy en hy het hulle verstand geopen sodat hulle die skrifte kan verstaan. Vra die Here om jou hart oop te maak, jou verstand oop te maak, sodat jy die wonderwerke se lesse kan leer, dit jou nou kan maak, en jou volgende stap, jou volgende stryd, jou volgende moeilike omstandighede, jy 'n anker het,
nie 'n verharde hart nie, maar 'n anker het om op vas te staan. Ek seën jou met goddelike oorwinning. Ek seën jou met goddelike insig. Ek seën jou vandag met 'n hart van vlees, dat God sy woord op jou hart kan skryf. Shalom.